Ek wil vanavond met u praat oor die onderwerp, wie wil God gebruik? Wie wil God gebruik? Nou, daar is baie al oor sulke dinge gesê en ek probeer vanavond dit net so'n bietjie van 'n ander aanslag af doen. Maar u weet, daar is die geleerdes, die skrifgeleerdes, die godsdienstige mense in Jesus' tyd, het gevoel dat hulle het die kopiereg op die woord en op die wette en die reëls. En dan doen Jesus dinge wat teen hulle orde is. Hy maak op die Sabbatdag gesond en dan is hulle hoogs ontsteld en op een stadium dan beweeg hy na Jerusalem en hy ry op 'n donkie en dis 'n splinternuwe donkie. En so die bedoeling is dat jy 'n goeie kar moet hê, nie iets wat jou langs die pad laat staan nie. Skies vir die BMW ouens. En so ons moet nou die Here die skuld gee as ons verkeerde keuses maak. Ek moet nou nie so baie praat oor dit nie, want Arno verstaan nog nie my humor nie. Dion sit daar en sê, ek vanmorgen jou so moeg loop, dat jy nie kan, dat jou tong kan uithang, maar in elk geval. En hulle gaan Jerusalem in, en die skare begin skreeuw, Hosanna, Hosanna, vir die Jesus, vir die koning wat regeer, en hulle bring hom eer. En hierdie kerkmense kom en hulle probeer hom stil maak. En ek het een keer een baie duidelike uiteensetting op twee papieren gegee van Barabbas en Jesus. Nou, Barabbas, die naam Barabbas, Bar beteken seun van, en Abba beteken die vader. So Barabbas, sy naam was die seun van die vader, maar hy was 'n oorlogmaker. Hy wou die koninkryk van God met politieke maniere vestig. En Jesus was die seun van die vader. En hulle moes kies tussen hierdie twee types. Seun van die vader, seun van die vader. En hulle die revolutionêre gekies. Dis die mense ou manier om verkeerd te kies. Skies om die vrugte te eet wat ons nie mag eet nie. En hulle roep, Hosanna, Hosanna, seun van David. En terwyl hulle roep, probeer die kerk hulle stil maak en sê, die kerk van daardie tyd, sê vir hulle, hulle moet stil bly. En dan sê hy, as ek hulle stil maak, sal die klippe uitroep. En Jesus lê daar 'n beginsel neer, dat die lof van God, as die mens dit nie doen nie, dan doen die natuur dit. En as baie mense wat vreeslik, hulle neem bome af en damme af en voels af en katte af, en dan sê allemaal, wow! Maar eindelike wow is ons, wat hierdie God, wat al hierdie dinge moet skep, wat geskep het, moet aan lof gee. En nou vraag die vraag, wie wil God gebruik? En nou begin ek vanavond met die klompie skrifte, en ons gaan ons so een vir een deurwerk. En ek is nie by 10% van die skrifte nie, daar is baie, baie meer. Maar in die eerste plek sê ek, God gebruik sy natuur. In Romeine die eerste hoofstuk vers 20, Romeine 1 vers 20, hy sê, want sy onsigbare dinge kan van die skepping van die wêreld af in sy werke verstaan en duidelik gesien word, naamlik sy ewige krag en goddelikheid, sodat hulle geen verontskuldiging het nie. Wat die skrywer sê, as jy die natuur kyk, is daar genoeg bewyse van die grootheid van God. Hierdie Chinese oogarts, oogprofessor het my so beïndruk en geseën, toe hy hierdie verduideliking gee en hy begin praat oor die ingewikkeldheid van die oog en die werking van die oog. En ons dink jy altyd dan, ons dink is net ons reg om te kan sien. En as ons nou bietjie sukkel, dan sit ons nog glase by en dan sien ons weer. Maar om te kan sien is 'n wonderlike, wonderlike skepping. Dit vra vir 'n skepper. Dit vra nie vir evolusie van 100 miljoen jaar nie. Dit vra vir intelligensie en die ontwerp.
dat hierdie oog gekoppel is met die brein en wat ek sien, ek interpreteer en so meer. En ons sien die skepping. Ons sien die wonderlike dinge in die skepping. En wanneer een mens dit sien, dan besef jy, maar daar is een skepper. So die skepping, God gebruik die skepping om die wat wil sien, die heerlijkheid van God te laat raak sien. Psalm 19 vers 1. Psalm 19 vers 1. Vir die muziekleier Psalm van David. Die hemele vertel die eer van God en die uitspansel verkondig die werk van sy hande. Vers 3 ook. Die een dag stort vir die ander geboodskap uit en die een nacht kondig vir die ander kennis aan. En dan praat hy oor die uitroeping van die skepping van die grootheid van God. Openbaring 5 vers 13. Nog een skrif wat ons nou kan kyk. En elke skepsel wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde en op die sees en alles wat in hulle is, het ek hoor sê aan hom wat op die troon sit. En aan die lam kom toe die lof en die eer, die heerlijkheid en die kracht tot in alle eeuwigheid. Hy praat nie net van mense nie. Want hy sê, wat in die see en onder die see en onder die aarde is. Ek verbeel my, daai baber in die plaas dan kwaak so, prijs God. En hy het so diep stem. Ek bedoel, wat maak een baber? Ek het nie eens geweet dat ek kan praat nie, totdat ek die skrif nou weer kyk en hy sien. Hy sê, elke skepsel, elke ding, verkondig die grootheid en roep die grootheid van God uit. Wat? Die kriek. My mentor het vir ons die story vertel, die pastoor sit daar in sy studeerkamer, maar hy is so moedeloos. En sy vrou kom, sy sê, wat gaan met jou? Hy sê, hoor, die voeltjie sing tot vir my. Give it up, give it up, give it up. Sy sê, nee, my man, daar is iets fout met jou oore. Hulle sing, keep it up, keep it up, keep it up. Whatever hulle sing, daar is een geluid, die skepping, die natuur, roep Godse lof uit. Die skepping, die natuur, roep ook pijn uit. Ons was nou nog op die plaas en ons hoor een geweldige geskreeuw van een jakkelse en daar was ek nogal blij dat ek nie al so goed kan hoor soos Rouda nie, want sy hoor in die kombuis wat ek in die kamer dink. Maar in elk geval, en ons hoor die jakkelse en sy sê hulle kom nader en die volgende oomblik is daar geblaar van een bok en toe die heel nacht is daar die roep van een maabok, want sekerlik het hulle een van die kleinkies gevang. En dan sê sy vir my, hoor hoe roep sy, nou, gelukkig kon ek nie alles hoor die heel nacht, nie, ek het toe verder geslaap. Maar die natuur roep ook pijn uit, jy kom in die natuur pijn achter, maar die natuur roep die lof van God uit. Wat hy sê, onder die see en in die see, en so meer. In Nehemia 9 vers 6, is daar een skrif, Nehemia, ja, hy is alleen die Heere, hy die hemel, die hoogste hemel en al sy leerskare gemaakt. Die aarde en alles wat daarop is, die see en alles wat daarin is. En hy houd het als in die lewe en die leer van die hemel buig hulle voor hy neer. Die natuur, God gebruik die natuur om eer aan hom te gee. God gebruik die natuur. En daar is mense wat nie altyd weet van adrekskunde oor hoe die goed ontstaan het nie. Maar ek weet ook nie als nie, maar wat ek wel weet, is dat daar was een krachtige hand van beheer in die hele totstandkoming van die skepping. In Jesaja 55, nou het ek die vers verloor, hy sê allemaal wat dorst het, kom na die waters en wie geld het en kom koop en eet. Maar dan is daar een vers wat jy dan vinnig kan kry daaronder. Hy sê, die bome klap met die hande. Ek was in die brandweer en het betekent dat ons veldbrande moest doodmaak. En as die veldbrand in hierdie bloekombome, lewendige bome, ingaan, vers 12 asseblief, dan gaan hy in hierdie bloekombome, dan huil die bome. Dit klink soos babas wat huil. Maar nou sê hy, want met vreugde sal julle uittrek, met vrede gelei word.
Die berge en die heuwels sal voor julle in gejubel uitbreek en al die bome van die veld in die hande klap. Het jy al die boomse hande gesien? Vra die Heer om jou oë oop te maak. Daai takke wat so waai, is die klap van die hand van die boom tot eer van God. God se natuur roep aan hom eer uit. God gebruik die natuur. God gebruik die natuur. In Job 12 vers 7 tot 10. Job 12 vers 7 tot 10. Is nog een skrif wat ons nou wil kyk. Daar. En hulle weet nou nie Job is in die Ou Testament nie. Job 12 vers 7 tot 10. Sê vir my as hy opkom. Die Here gebruik enige mens. Nou ons het nie 'n probleem om te verstaan dat God een mens wil gebruik nie. En vooral die mans, denk amper dis hulle reg, dat God hulle gebruik. Maar dan krijg ek my Job 7 vers, 12 vers 7 tot 10. Daar sê, maar vraag toch vir die dieren. Nou sê vir jou, gaan praat met die dieren. Dat hulle jou leer, en die voels van die hemel, dat hulle jou te kenne gee. Of spreek die aarde aan, dat het jou leer, en dat die visse van die see jou vertel. Wie weet nie, dier al hierdie dinge, die hand van die Here dit gemaakt het nie. En wie sy hand die seed is van alles wat leef, en die geest van alle menselike vlees. Ons kom in die bosveld uit, en ons kom in Secunda aan. En die oude praat, en sy sê in die winter, dis vaal lelik. Ek sê, nee, dis nie lelik nie. Dis een rusfase. Jy moet die natuur verstaan. Vra vir hom. Vra die natuur. Hy sê, vra vir die dier. En dan begin hulle te ploeg en dan begin die nieuwe seisoen. En ons wat hier in die hoofveld bly, sien elke jaar die daadwerklike uitspring van die nieuwe lewe. God gee nieuwe kansen. God gee nieuwe lewe. Nou sê ek, ons verstaan, die mans verstaan, mans wat hier is, hulle verstaan, God wil die man gebruik. Want hy het hom nou die hoof van die huis gemaakt. Hy is die lekker vers daai. Rouda, ken jy nou die skrif? Weet jy waar hy staan? Vra sê vir my, sê nie kan kerk toe kom nie. Waaroor gaan jy praat? Ek sê oor vrouwe, jylle moet jylle mans onderdanig wees. Dis een preek wat sy baie keer, as sy by die huis bly hoor, sê die preek. Broers, vat die les. As jou vrou nie kerk toe kom, nie gaan vertel haar van die preek, maar vat som in jou eie. Maak jou eie op. In elk geval, maar God gebruik enige mens. Hy gebruik enige mens. Tot een sondaar. Ek was een jong seun in die weermag en ek was op daardie punt wat ek sekere keuses moet maak met my lewe waarin ek gaan. En ek het een keer verkeerde keuse gemaakt. En die sameur roep my. Nou die jong mense sal nie weet. Julle moet maar film gaan kyk hoe praat die sameur. Maar daai goed het een klein lyfie maar het een bek soos een 8 ton acht cilinder trok en dan skreeuw hy vir jou en hy praat en hy skreeuw vir my, wat wil jy met jou leven maak? René skit sy kop so, want die sameur het hom groot gemaakt, maar in elk geval en hy gaan te keer in, ek is eers ontsteld oor, hy so met my praat in die volgende oomblik in my jeugdigheid besef ek die Here gebruik nou met hierdie man om met my te praat oor die besluite van my lewe. Daar is jong mense wat kerk toe gaan, en dan besluit hulle al hier van standaard 8, 9 en 10, as ek net klaar is met die skool, dat is die oorgrote meerderheid van die historiese kerke, sy kinders kom in die kerk die laaste keer wat hulle aangeneem en voorgestel is. En dan is hulle klaar met die kerk. En dan gaan hulle jare aan, en een verskille nou, dat is nou ouwens wat een beroep het om mense te trouw. So jy hoef nie eens meer een pastoor of een kerk te heen. En hy praat, en hy gaan te kere, en ek besef, maar God gebruik die man. Nou ek het in die kerk groot geword. Ek weet die taal wat hy gebruik het, en die woorde wat hy gebruik het, het ek nooit van die kansel afgehoor nie. God gebruik een sameur, om jou in jou bek te ruk. God gebruik een onderwijser, om jou te motiveer. Ons moet, baie mense is baie kritisch. Ek onthou, ek is in die hoërskool en ek dink, wat er standaard begin ons met ekonomie.
En ons stap daar in ek kies die ekonomie en daar's 'n as 'n man, ons het hom 'n bietjie lelikerige bynaam gegee wat ons onderwyser is. En hy sit in die klas en hy verduidelik so baie. Ek sê vir hom, meneer, hoeveel moet ek hê om deur te kom in ekonomie? En ek dog die man kry 'n aanval. Hy styer agteroor. Hy was vreeslik dramaties. En hy het my op my van genoem. Hy sê nee, alle wêreldsmit, hy het ook 'n ander woord gebruik. Maar alle wêreldsmit, hoe vra jy, hoe moet ek nou weet hoeveel moet jy om deur te kom? Vir my vra jy hoeveel het jy nodig om 'n onderskeiding te hê? Ek weet, dan moet jy 80 hê. Maar om deur te kom, dis nie 'n vraag wat jy in hierdie klas vra nie. En vir 15 minute het hy aangegaan oor my onsinnige vraag. Maar daar het iets gebeur. Want die manier hoe hy gewerk het, het 'n liefde vir my, by my vir ekonomie aangeskakel. En sonder vreeslike studies het ek nog nie 'n A gekry in matriek nie. Ek het 'n B gekry. 'n A is vir die ouens wat in affies is. Hoe weet jy iemand is in affies? Hulle vertel jou. Hoe weet jy hoeveel onderskeidings het iemand gehad? Hulle vertel jou. Ek praat nie oor daardie goed. Dis wêreldse goed. Wat maak dit nou saak? Maar in elk geval. Maar daar's 'n inspirasie. Luister, jy moet toelaat dat iemand jou inspireer. Jou inspirasie kan jou ma wees, jou pa wees, jou onderwyser wees, jou pastoor wees, maar daar moet iemand wees wat jou laat glo en verstaan. Jy het nie nodig om te krepeer nie. Jy kan mik vir die hoogste. En dan is daar Elvis wat 'n drankprobleem gehad het. En hy het baie gedrink en ons is op die plaas en ons het 'n kamer gebou en nie dadelik vensters ingesit nie en op 'n stadium toes Niels daar en hy sien hierse die vervelling van 'n slang. Ja, ons het later die vensters ingesit en maar toe was dit nou al in en hy slaap dan hy sien dit en hy's nou uit. Hy's toe nou bang vir die slang. En ons soek die slang, maar daar's nie 'n slang. En ek en Rhoda saam in Pilansberg. In die nag droom ek dat ek sit op 'n plek en die mamba slang kom en hy seil agter my rug in. En toe ek wakker skrik, toe sê ek vir Rhoda, ek sê Rhoda, in die nag, ek sê daai slang is in daai kamer. Maar daar gebeur 'n ontsettende vreemde ding. Ons dink, wie kan die Here gebruik? Ek bel en ek vra vir Elvis, hoe gaan dit op die plaas? Hy sê Maruti. Hy sê daai slang, hy's in jou kamer. Ek sê wat praat jy? Hy sê ek het gedroom laas nag. Ek loop in die pad. En die polisie kom en hulle jaag my, maar hy het ook plumbing werk gedoen, loodgieter werk. Hy sê die polisie, ek droom hulle jaag my en ek hardloop in die huis en daar's nie iemand by die huis nie. En ek klim in die dak en deur die manhole en toe ek daarbo wegkruip, ek kruip so weg vir die polisie. Hy sê toe verstaan ek, die slang kruip weg in jou dak. Hy sê ons moet hom daar uitkry. Nou, jy weet as 'n mamba jou pik, weet jy wat maak jy as jy 'n mamba jou pik, Arno? Was jy al in die bosveld? Jy gaan lê in die koelte want dan stink jy lyk nie so baie. As jy dood gaan. Maar in elk geval, en daardie oggend half ses, vijf uur, het hy daar gaan opstaan en het na daardie kamer toe gegaan. Hy het my achterna die hele story, hy het op sy hurke gaan sit en vir die dak gekyk. Vir ure. En toe hy hierso by 8-9 uur wil uitstap en hy nie die slang sien nie, toe hy uitstap, daar so'n valsdak, toe lê die mamba op daardie valsdak. En die mamba vlieg in die dak en kruip weg. En hy gaan kry toe chilies en hy brand chilies, want dit irriteer die slang se reukorgane. En die slang is vreeslik aktief. Maar om 'n lang story kort te maak, hy sit daar en kyk vir hom heeltyd en Eywen kom daar aan. En hulle brand weer van die chilies. En die slang steek sy kop so uit die dak uit. En Eywen skiet hom met die halgeweer. Nou,
As jy nou dink van 'n halgeweer, ne, in so 'n toekamer, toe hom skiet, toe slaat hy op die grond neer. So oorverdowend is in sy ore. En hy skiet die slang se kop af so ver. 'N paar ure later kom Ido daar. En Ivan wil die slang se kop optel en daardie kop draai nog. Daar's dood in 'n giftige slang, lank nadat hy dood is, want hy is nog net so giftig. En van daardie dag af, as ek op die plaas kom, ons gaan in Heights in waar ons gaan sit om boogjag te doen. As ek daar kom, dan spring Elvis voor my in. En hy sê, nee, hy sê, Mkulu, ek loop voor. Hy sê, ek sal nie kan leef, as ek hier binnenkant kom, daar is een slang nie. Liewe sal ek kan vir Elvis byt, maar jou mag al nie byt nie. Ek het nogal gehou van sy dapperheid. God gebruik een swart man, wat verslaaf is aan alcohol, en hy gebruik om deur 'n droom, om hom te waarsku, dat daar 'n dodelike slang is. Die slang was toe 2.4 meter lang, so dis 'n redelike knevel. God is goed. Daarom is ek, in my lewe het ek baie ondervindings, en ek kan nog baie lang daaroor praat, maar die Here het al soveel mense gebruik, wat jy nie dink God kan gebruik nie. God gebruik enige mens. Moenie dink, hy gebruik mense wat vergelyk word met die uitroep van klippe. En as jy vanaand besef dat jy wil 'n A-Christen wees om in die teenwoordigheid van God in te gaan, dan het jy nodig om hierdie ding te glo. God wil my gebruik. God kan my gebruik. God gebruik sy diensknegte. Efesiërs 4 praat hy van die apostels, profete, evangeliste, herders en leraars. Hy gebruik profete om in jou lewe in te spreek. Hy gebruik die apostelbediening. En die vyfvoudige bediening is baie maklik om te verstaan. Hulle sê die vyfvoudige bediening in die lig van jou hand. Die apostel is soos jou duim, hy kan by al die vingers uitkom. Hy kan al die bedieninge doen. Die profeet is die een wat vir jou rigting aangee. Is jou wysvinger. Die evangelist is jou langste vinger. Is jou langste vinger wat uitreik om mense te bereik. Evangelist is nie net vir sondaars nie. Evangelist is vir die opbou van die liggaam. Om by hulle inspirasie te kry. En dan het jy die herder wat jy jou ring opsit om te wys dat jy in 'n verbond is. En dis die sagte vinger. En dan het jy jou pinkie, wat jy in klein gaatjies kan indruk, wat ek nie vir julle sal wys nie. Die pinkie is die leraar, wat die wyshede kry. Maar God gebruik diensknegte. En 'n mens groei in 'n bediening in. Jy groei in 'n bediening in. Daar gaan 'n tyd kom. En ons praat nie oor dit in die gemeente nie. Die mense wil net hê, ons moet lang leef, en ons wil lang leef, want is baie lekker saam met sulke oulike mense. Maar die feit van die situasie is, hier's jong mense, wat bedieninge moet oorvat, wat profetiese, die mantel van die profeet, maar daar kan net 'n mantel op jou kom, as jy respek vir daardie bediening het. Ek kom agter dat mense baie krities na die profete toe, en daar's net nooit 'n woord vir hulle nie. Die profetiese woord, is daar vir jou as jy is. Die bediening is daar vir jou as jy respek het. Die leraar bediening, die mantel van die leraar, is as jy respek het vir daardie bediening. Ja, die God gebruik, ons het nou gesê, alle mense. En hy gebruik diere, waarvan ons die voorbeeld het. Die duivel het die slang gebruik, en God het die donkie gebruik. En Biljam in die donkie praat, hy sê, waarom slaan jy my? En hier wil ek die ding sê, wat jy my nou mooi moet hoor. En ek wil het oor die lig sê, en ek wil dat elkeen het hoor. Daar is mense wat gedurig kritisch is, oor wie kan God gebruik, en mag 'n vrou preek, en mag, en sê ek, as God 'n donkie kan gebruik, hoekom kan hy nie 'n vrou gebruik nie? En dan word hulle kwaad, en sê hulle, ja, pastoor, jy sê, 'n vrou is 'n donkie, ek sê, ek het dit nie gesê nie. Hoor nou, ek sê, as 'n donkie gebruik kan word, hoe kan jy sê, God kan nie 'n vrou of 'n kind gebruik nie? Hy sê, in die mond van die suigeling, het ek sterkte gevestig.
God gebruik kinders om vir jou 'n dinamiese woord te gee.